Onbevange gedagtes. 2 Korintiërs 10 verse 5 en 6 sê: Ook neem ons elke gedagte gevange tot gehoorsaamheid aan Christus en staan gereed om elke ongehoorsaamheid te straf tot wanneer julle volledig gehoorsaam sal wees. Die verstekverstelling van ons gedagtes is dikwels 'n warboel, 'n ongefokuste aaneenskakeling van een tema na die ander, gedryf deur ons emosies, probleme en planne. Ons innerlike gesprek het gewoonlik min werklike nut. Ook as ons bid, dwaal ons gedagtes maklik af. Ons begin bid, maar kom nie ver nie, dan dagdroom ons. Ons sukkel om te fokus. Dit sal ons baie baat as ons kan leer om ons gedagtes gevange te neem, om Paulus se woorde te gebruik. Daar is maniere. Dit moet byvoorbeeld doodstil wees as ons by die Here sit. 'n Rustige, eenfrase gebed is 'n goeie begin om ons malende gedagtes te tem. Ons kan op God gefokus bly deur hoorbaar en volhoudend te bid. Ten slotte kan ons ons harte bewustelik op God rig vir 'n tyd. Jy kan jou gedagtes onder beheer bring. Kom ons bid saam. Liefdevolle Vader, soms sit ek net by U met my malende gedagtes, maar ten minste sit ek by U. Help my egter om meer te doen as ek by U sit, om gefokus te ontspan, met U te praat en U te beleef. Amen. Die Here seën jou.